Anna, jy het al reeds al jou grimering aan van al jou grimeeritems dat jy in jou grimeersakkie moet inpak vir jou bootvaartvakansie. Die Daytonite eyeshadow het 4 kleure. Die 2 bronskleure wat sy al reeds aan het is perfek vir die dag. So vir 'n vinnige regmaak in die aand gebruik jy net die 2 prime kleure. Ek wen die ligte kleur oor die dag se ou oogskadie vanaf die wimpers tot by die wenkbroue. Die donker prime sorg vir eksotiese drama. Wen dit oor die hele boonste ooglid aan. Dieselfde donker oogskadie kom aan die onderste ooglid om die oogvorm mooi sag te definieer. 'n Bruin oogpotlood is aanvaarbaar vir die dag, maar vir maksimum impak in die aand, trek 'n soliede lyn met die swart gel oogpotlood op die boonste ooglid. Vir maksimum impak in die aand, kan jy die binnekant van jou oë omlyn met dieselfde swart gel oogpotlood. 'n Finale laag mascara sorg dat jou oë meer oop lyk. Ek stel voor jy gebruik altyd swart. Jou lipkleur vir die aand kan dieselfde bly, maar die Rosebud lipstiffie is 'n wenner vir meer glamour. Anna wil die heel dag lank prentjie perfek lyk, so daarom seel ek haar grimering met die Moisture Seal.